Daar is ongelooflike toename in droëvrugte en neute verbruik in Suid-Afrika en ek gaan bietjie gesels met Liesel Karsten. Sy is die bemarkingsbestuurder van Montetjie droëvrugte en neute vanoggend daaroor. Goeiemôre Liesel. Goeiemôre San. Lekker met jou te gesels. Nou, vertel ons bietjie, Montetjie droëvrugte en neute is 'n groot handelaar en hulle moes nou die aanbieding van hierdie produkte vergroot as gevolg van die toename in die aanvraag vir droëvrugte en neute. Wat is die rede vir hierdie ongelooflike toename in Suid-Afrika? So, daar is verskeie studies wat mense kan gaan kyk en die studies uit daar op die Suid-Afrikaanse mark en die mark wêreldwyd baie meer bewus is van gesonde leefstyl, gesonde eetgewoontes en 'n gebalanseerde leefstyl. Verbruikers reg oor die wêreld is bewus daarvan en het regtig hierdie gesonde eetgewoontes op hulle agenda. Daar is ook 'n tendens dat verbruikers baie meer natuurlike produkte wil gebruik of het sy of dit nou is op die sportveld of dit nou is wanneer hulle kook, of dit nou is vir versnapperings gedurende die dag. So hulle wil baie meer natuurlike produkte en natuurlike produkte wat baie hoog in voedingswaarde is, wil hulle gebruik. Ek denk ons het baie skokkende statistieke oor ons wereldse vetsig percentasie. Ja. En ek denk, as jy nou kyk na Suid-Afrika aan het die hoogste oorgewig en vetsig percentasies in die Sub-Sahara Afrika. En het onder in die lande met die hoogste percentasie oorgewig en vetsig vrouwe in die wereld. Dit is aardig vir ons om te hoor. Ja, ja, 42% van vrouwe in Suid-Afrika en 13.5% van mans in Suid-Afrika lei aan vetsig. En dit is van 'n onlangse studie wat hulle gedoen het. En ek denk dit is bring verskillende gesondheidsrisiko's. En soos jou cardiovasculare siektes, kanker, diabetes en mens kan aangaan. Natuurlik is dit nou wat vetsig vir ons bring. So ek denk van dit, natuurlik baie dankie aan ons media, wat ons bewus maak hiervan. Van dit is mense baie bewus dat hulle moet gesonder begin leef en gesonder begin eet. Ja, ja, en neute is en droëvrugte is die perfekte alternatief, nê? Dit is so. Ek meen droëvrugte en neute en natuurlik sade ook. Is baie populair vanweë hul gesondheidsvoordele. Ons kan kyk na droëvrugte, hulle is natuurlik varsvrugte wat gedroog is, wat dit baie gerieflik maak om dwars deur die jaar te geniet. En hulle is ook natuurlik baie hoog in jou vesel. Daar was 'n studie wat hulle gedoen het in die joernaal van American College of Nutrition en hulle het gesien dat die antioksidante in gedroogde bosspesies, dis jou cranberries, druiwe en pruime, 2 keer so potent is as dit van vasvrugte. Maar ek wil nog nie bysê, as jy kyk na jou droëvrugte, hulle is 'n kleiner vruggie, maar moet nou nie dieselfde hoeveelheid droëvrugte gaan eet as wat jy vasvrugte eet nie. 'N koppie vasvrugte is 'n porsie byvoorbeeld, en dan eet jy 'n kwart koppie ekwivalent van dieselfde vrug. Omdat dit gedroog is, ja. As dit gedroog is, ja, en jou sade of jou neute en jou sade is weer so populair as gevolg van die proteïene en dan ook jou minerale, jou aminosure en jou vette in daardie produkte. Ja, dis ongelooflik. Mens kan eintlik nie sonder daai goed leef nie. Nou, Montetjie is 'n vreeslike groot verskaffer van droëvrugte en neute. Ons ken almal die pragtige plaas en die pragtige naam en die goeie produkte wat julle lewer. Ek het gewonder hoeveel droëvrugte en neute vervaardig Montetjie jaarliks. Ons versprei meer as 200 ton droëvrugte en neute per maand reg oor Suid-Afrika. Per maand. Ja, per maand. Dis ongelooflik. Nou, hoe droog 'n mens vrugte? Soos hoe veroorsaak jy of hoe keer jy dat insekte en goed dit nie eet terwyl jy dit droog nie? Ek neem aan dis 'n redelike lang proses, nê? Wel, dit kan lang wees. Ons het daar 2 maniere van droging wat ons gebruik. Daar is die sondroog manier wat jy kan gebruik. Nou, hy vat 'n bietjie langer. Sondroog, afhangende van watter vrug dit is wat jy droog, kan dit tot en met 3 weke neem. En dan het ons die tonneldroog, wat in ander woorde hy word in tonnels gesit en word deur middel van wind gedroog. En dit kan tot en met weer eens wat het afhangende van die vruggie 24 tot 48 uur neem. Ja, dis baie interessant hierdie hele proses. Asseblief sê vir ons, waar kan ons Montetjie droëvrugte en neute produkte kry en julle kontak? Well, ons het franchise winkels
reg oor die land. Ons het 137 winkels. As jy jou naaste winkel wil kry, kan jy na ons webtuiste toe gaan, www.montekiedriedfruitnuts.co.za, of jy kan natuurlijk net Montekie Dried Fruit and Nuts Google is ons vriend. En dan is ons natuurlijk ook op sociale media, op Facebook of Twitter. En let net op die spelling van die Montekie, dis M-O-N-T-A-G-U, dis nou nie Romeo Montekie se fun spelling nie, maar jy kan daaraan dink om jou te herinner, en die liefde vir Romeo is net soos die liefde vir neute en droë vrugte en 'n gesonde lewenstyl. Liesel, dit was lekker om met jou te gesels, groete daar in die mooie Kaap en dankie vir die inligting. Baie dankie, dit was lekker so. Net die beste in Afrikaanse musiek.